Ons is intens bewus van wat om ons aangaan. Die stilte wat vir ons baie keer oorweldigend raak, en die teenwoordigheid van die Here wat ons nie in spraak en in woorde kan vasvang nie. Maar U is die lam wat geslag is. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Die een wat was, wat is en wat sal kom. Ons bely dit. Amen. Dis hierdie Alfa en Omega, hierdie God, wat vanmôre vir jou groet. Genade vir jou, vrede van God, en dan die gemeenskap van die Heilige Gees, as ons hier as gelowiges by mekaar is. Kom ons staan en dan sing ons loflied. Loflied is die reaksie, is ons manier om vir die Here nou te groet. Ons het met ons eerste gebed dit gedoen, en nou het ek namens die Here vir julle gegroet, nou groet ons weer terug. Ons is besig met 'n jaarthema wat sê, ek is wat ek lief het. Ek is wat ek lief het. Nou is die vraag is natuurlik, wat het ek lief? En hoe kom ons nou by wat ek is, en wat is die regte goed wat ek moet is? Ons het die eerste termyn gegaan en gesê, as jy nou hierdie as 'n wiel sou na kyk, met ander woorde die buitekantste, en dan hierdie is dan nou die as wat aan die binnekant is, dan sou jy kon sê, maar hier is 'n klomp goed wat vir ons pla, om hierdie goed wat hier is, sterk te laat funksioneer. En die goed wat ons buitekant het, wat ons sê, wat ons somtyds pla, en wat ons 'n bietjie van koers af het ons onder andere gesê, werk. Ons kan so baie werk, dat ons op die ou einde heeltemal aan werk verslaaf is. Ons kan praat oor verslawing, julle sal onthou, ons het op daai 3 goed oor verslawing gehad, die maklike verslawing van coke en suiker en goed, en dan die moeilike verslawing, wat weer iets anders is. Julle kan onthou, ons het gepraat oor mag en beheer, dat mag en beheer, jy het nooit genoeg mag nie, en jy het nooit genoeg beheer nie. Jy wil altyd meer hê. As jy net blootgewoon na politici kyk, dan sien jy dis 'n oersonde. En dan as jy na geld kyk, jy het nooit genoeg geld hê. Jy wil altyd meer hê en meer hê en meer hê. So geld was ook een van die goed gewees. Ons het gepraat oor status, oor skoonheid en verandering. Ons het gesê, daar's 'n klomp goed in die lewe wat hierdie stelling, jy is wat jy lief het, baie moeilik maak, kompliseer. En dit ons mekaar gesê, as jy dus nou na die binnekant toe kyk, dan wat is die goed wat nou vir my in die binnekant help,
sodat ek die goed wat aan die buitekant is, kan regkry. Met ander woorde, as jy nou net dink in terme van 'n selfbeeld. Baie keer kry jy mense wat aan die buitekant is, hulle is so slim soos die houtjie van die galg, en hulle weet alles, en hulle verstaan alles, en hulle is slim oor alles, maar eintlik is dit omdat hulle aan die binnekant baie onseker van hulle self voel. So jy kry dat die goed wat aan die binnekant help jou om die goed wat aan die buitekant is 'n bietjie meer in plek te kry en in fokus te kry. So dis amper soos hierdie artikels in die Rooi Rose wat jy lees of in die Sari wat jy lees, wil nou nie sê die huisgenoot nie, maar dis amper so iets wat ons nou hier doen. Ons probeer vir jou sê, as die goed hier sleg lyk, as jou verhouding sleg is, hier aan die buitekant, dan is dit dalk omdat jy hier aan die binnekant is daar goeders wat pla, dan kan jy dit nie aan die buitekant regkry nie. En dan het die artikels, ons nou normaalweg vanaand oplossings, die 5 stappe of die 10 stappe. So dis my belangrik dat ons almal net weer op dieselfde bladsy is rondom die goed, want ons het al begin om hieroor te praat. Een van die goed wat ons oor gepraat het is, as jy aan die binnekant is, het jy altyd 'n inherente vermoë om te kan terugspring. Dis hoekom die veer hier is. Jy het altyd 'n vermoë om te kan sê, as die storms van die lewe jou geslaan het, om te kan sê, weet jy, ek sal opstaan. Kom ons vat bloot gewoon finansies. As jy gelikwideer is en jy's platgeslaan, dan lê jy nou daar op die bed en jy huil nou en dan die 3de week wat jy klaar gehuil het, dan sê jou vrou, maar die huilery gaan nie vir jou help nie. Jy moet nou opstaan en jy moet nou iets begin doen. Dan staan jy op. Die veer, dan staan jy op. En dan begin jy iets doen. Dan staan jy op en jy begin aangaan met jou lewe. Dieselfde met ander krisisse. Kom ons vat nou erge siektes byvoorbeeld. Kom ons vat byvoorbeeld, jy het gestudeer, jy het nie die vakke gekry wat jy moes kry nie, jy kon nie deurkom nie. Dan kom almal bymekaar en almal sê nee, maar okay, jy is nou nie so dom as wat jy dink jy is nie, jy is eintlik 'n slim kind en daai slim kind gaan jou nou help. So jy het 'n veerkragtigheid aan die binnekant wat jou hier buite om help. So as jy bankrot is met geld, het jy inherente veerkragtigheid. As jy verslaaf is, het jy inherente veerkragtigheid om te kan sê, ek hou op met my verslaaf. As my kind oorlede is, dan weet ek, en dit roep nou so Sondag of wat terug so baie mooi verduidelik, dan kom daar 'n punt wat jy sê, maar die goed hou nie altyd aan nie, dis nie alles nie, dis nie altyd nie, so jy moet opstaan en jy moet teruggaan. So ons is nou stelselmatig besig om in die, kom ons noem dit nou maar in die as van jou wiel, is ons nou besig om in te bou. Ek gaan nou 'n stukkie verder inbou, en Alwine gaan nou met Pinkster, wat nou volgende Sondag aand gaan begin, gaan sy nou nog verder inbou. Sy gaan dit nou nog 'n bietjie meer, wil ek amper sê, tegnies maak om te sê, maar wat gebeur nou in 'n gesin, as die goed uit mekaar uitspat? As ons nou met pa moeilikheid het, of met oupa moeilikheid, of wat, hoe begin ons om die goed aan mekaar te sit in geloof? Want Romeine 12 vers 1 sê, laat toe dat God jou gedagtes vernuwe. Laat toe dat God jou gedagtes vernuwe. Nou met dit in gedagte, kom ons lees die teks van vanmôre. Ons is nou nog hier in die binnekant, en Jesus gee vir ons 'n sleutel om by daai teks uit te kom. Kom ons bid voor ons dan as die Bybel oopmaak. Here, dankie dat ons hoofde kan buig. Dankie dat ons oë kan toemaak. U is die God wat die oseane deurkruis. U is die God wat wêreldmagte, wêreldpersone in die hand hou. Here, U is die God wat ons help om te fokus, en wanneer ons fokus en ons vasloop teen 'n muur, dan kom U van 'n heeltemal 'n verkeerde kant af
en U gee vir ons antwoorde. O Heilige Gees, U is die God wat ons laste dra. Ja, ons dra dit self, maar wanneer ons knie knak, dan beweeg U onder ons in ons en langs ons, en dan dra ons dit saam. Ons is kinders van die lig. Ons wil leef soos kinders van die lig. Ons wil voluit kan leef. Amen. Jy sal onthou, Johannes is op hierdie stadium in sy bediening, is hy op pad terug Jerusalem toe, is Jesus is pad terug en hy is besig om eintlik sy disippels voor te berei, vir hulle te sê, ek gaan nou doodgaan, julle moet nou dit weet, ek is op pad om dood te gaan, ek is op pad om, en die ouens wat saam met my gaan, hy het in die vorige hoofstuk het hy nou eers baie gepraat oor die voete was, wat hy gedoen het, al die disippels, onder andere ook vir Judas, en dan in 14, dan het hy 'n lang redenasie van waar hy sê, julle is die willeloot, en ek is die makloot, en as ek die loot, dan sny ons het, en ons sit in mekaar, en dan begin hy stelselmatig al dieper en dieper en dieper gaan in sy bediening. Miskien moet ek net eers dit ook dalk verduidelik. Ek weet nie wie van julle het die boek The Monk That Stole My Ferrari gelees. Dis 'n verhaal, is 'n ware verhaal wat vertel word van 'n prokureur wat in die blinkstrate van New York gewerk het. En hy sê dit ook in die boek in sy eerste 2 hoofstukke, jy kan gerus die boek koop. Hy sê dit ook, hy het alles gehad. Jy noem dit op en hy het 'n vliegtuig gehad en hy het dan Porsches gehad en hy het karre gehad, Ferraris gehad en Bentleys gehad en hy het dit gehad en dit gehad en hy was as 'n jong prokureur was sy idol, sy wat noem jy dit, wat sy idol? Julle as almal gelyk wat hoor ek nou. Sy rolmodel, dankie Johan. Sy rolmodel was een van hierdie prokureurs wat jy take nou prisoners, jy weet, hy vat nie nonsens nie en hy vat nie prisoners nie, hy mos die ouens in. So het hy groot geword, so het hy as prokureur al meer en meer en dit was sy leefstyl. Hy het letterlik en ons weet, ons ken sulke mense, hy het letterlik met elke ou wat hy mee te doen het hy net van die tafel afgevee. En hy het op die ou en van die grootste sake hanteer in die New York gebied en hy het by een van hierdie sake by die hof ingestap om self nou weer daar te begin met sy betoog en toe kry hy 'n hartaanval. En hy vertel hoe hy by is in die hartaanval, terwyl hy 'n hartaanval kry, en hoe die mense nou om hom kom. Hy sê die ergste van alles is hierdie, nou sê hy vertel vir homself, hy sê hierdie briljante ou wat geen gevangenis vat nie, lê daar en hy kan homself nie help nie. Hy lê daar. En almal storm om en almal is daar om en die ou wil CPR en die ou wil sy tone trek en die ou wil sy knoop losmaak en die ou wil om met water nat gooi, maar op die einde van die dag is hy toe ICU toe, is hy toe na hospitaal toe en daar vertel hy nou maar sy eie stryd hoe hy nou in die hospitaal lê en terwyl hy in die hospitaal lê, dan kom die mense nou almal in die en jy weet, almal praat oor daai, hy is so briljante prokureur, wonder of hy nou weer prokureur sal word en of hy nou weer so baie, jy weet, en wat gaan hy met al sy goed doen en jy weet, as hy nou dood gaan, baie sulke verhale vir julle vertel van mense wat met die dominee so praat oor iemand daar in die bed lê. Maar hy kom toe by, hy herstel toe heeltemal en hy staan toe op en hy besluit it's not worth it. En hy verkoop letterlik alles. En hy gaan na die monnikenorde toe in Indië. Want hy hoor dat hulle het die ware lewe. So wat hy dus doen, verspanning in is, hy buitekantse sirkels, het hy nou op 'n punt gekom en sê,
my niks geld. So ek moet op 'n ander plek nou gaan. Nou hier is nie 'n Christelike boek nie. Dit is 'n boek van 'n ou wat net die lewe soek. En hy het toe nou siek geword, hartaanval gekry, en hy het toe nou besluit, hy gaan nou die lewe soek. En die ouens sê almal vir hom, die plek waar jy dit gaan kry is by die monnikenordes in Indië. En hy is toe op die vliegtuig soontoe en hy is toe nou daar teen die berge op, want hulle sê toe vir hom, die monnike wat nou daar bly is 'n vreemde klomp mense. Hulle kom baie min in die dorp, hulle bly net daar. So miskien sal jy hulle kry, want ons weet nie eintlik waar hulle bly nie. Maar hy stap toe in die woud in en hy kry toe op die ou en so orde en hulle sit toe nou daar op die harde bankies en hy sê toe nee, vra toe van wat wil jy doen? Nee, sê hy wil die lewe bemeester, hy wil die sin van die lewe hê en hulle moet dit vir hom leer. Ja, sê hulle vir hom, ons sal dit vir jou alles leer. Ons gaan jou help dat jy 'n vervulde lewe het en dat jy gelukkige lewe het en dat dit met jou goed sal gaan. Hy is baie bly. So gaan 'n week verby, daar gebeur niks. So gaan 'n tweede week verby, daar gebeur niks. So hier in die derde week, toe begin hy nou kriebelrig raak. Hy is nou nie meer die prokureur wat hy was nie, maar magties tyd, 3 weke tyd. En hy kry toe een van die monnik in die hande en hy sê toe vir hom nou, wanneer begin my lesings? Sê, wat se lesings? Sê, nee, ek sê hier so om te leer oor die lewe. Sê, nee, jy verstaan iets verkeerd, jy is klaar besig om te leer. Sê, maar ek leer niks nie. Hy sê, o, nee, dan is die tyd nog nie reg nie. Haal net asem, wees jouself, want om te wag, is seker die hardste werk. Om te wees, is seker die moeilikste werk. So dis die eerste ding wat jy moet leer. Die eerste ding wat jy moet leer is, jy moet asem. Jy moet wees. Nou met dit in gedagte, hoor nou wat sê Jesus oor die lewe. Hy begin die gedeelte, dan sê hy, julle moet mekaar lief hê. Kom ons staan net 'n oomblik stil by lief hê. Wat is liefde? Kos dit jou geld? Kan jy dit meet? Kan jy dit weeg? Kan jy dit weggee of verloor? So die eerste opdrag wat die Here vir ons sê is, as jy dan nou daar by die monnike klooster is, jy moet lief hê. Jy hoef nie geld te hê nie, jy moet lief hê. Soos die Vader my lief het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. So die eerste opdrag wat hy gee, is eintlik om te sê, ek, die drie-enige God, vertrou jou met liefde. So daai liefde wat jy moet hê, is so kosbaar, dat ek vandag vir jou sê, ek vertrou jou daarmee. Die drie-enige God, die God wat ons bely het, ons begin het met ons erediens, wat van gister en vandag en tot in ewigheid daar is, daardie God aanbid jou, vertrou jou. Hy vertrou jou. Hy sê, jy kan lief hê. Jy moet lief hê. En dan nou weer, ek wil weer vir jou vra, wat is liefde? Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. So wanneer jy dus hierdie liefde het, dan is daar 'n bepaalde vreugde wat daarmee saamloop. Dan is daar 'n bepaalde vreugde wat daarmee saamloop. Nou kom ons sit miskien 'n bietjie meer inhoud in liefde. Wanneer hy praat oor liefde, is daar 'n klomp gedeeltes in die skrif wat 'n mens kan gebruik om sy inhoud te verduidelik. Ek dink die eerste een wat onmiddellik in my gedagtes opkom, is die een wat sê, maar ek wil nie hierdie beker drink nie, ek wil nie doodgaan nie, maar dan sterf hy aan die kruis. So die grootste liefde wat jy kan hê,
is 'n liefde waarin jy jou lewe gee vir iemand anders. Dis uiteindelik die grootste liefde wat jy kan hê. Om te sê, in plaas van vir jou, gaan ek dan in jou plek sterf. Maar daar's ander praktiese maniere ook wat hy praat oor liefde. En vir my is Micha 6 die mooiste gedeelte. Ek bedoel, jy gaan nou kyk na Paulus. Paulus praat geweldig baie, veral in hoofstuk 5, hoofstuk 8 van Romeine. Praat hy geweldig baie oor hoe liefde eintlik in jou lewe behoort te vergestaal. Efesiërs 4, 5 en 6 kan jy kyk. Jy kan kyk na 6. 6 praat hy oor ouers en kinders. Hy praat oor mense wat by jou werk, en dan kom hy by die gedeelte en sê ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar is in die bose magte. Jy kan gaan kyk na Galasiërs. In Galasiërs praat hy oor die vrug van die Gees, wat eintlik maar die manier is hoe hy liefde definieer. Micha sê hy, mens, eers kom Micha, dan sê hy, sal ek dan goed saamvat, en dit het ons nou so 'n bietjie oor gepraat, sal ek my 1000 kalvers vat, sal ek olie vat, sal ek dit vat, dan sê hy, nee, mens, die Here het jou bekend gemaak van wat goed en reg is. So die liefde waarvan hy praat beteken, die inhoud van die liefde is goed en reg. Dat jy eer sal betoon, teenoor ander. Die Here het jou bekend gemaak van wat goed en reg is, dat jy eer sal betoon. Dis die goed wat op die ou einde inpak in daai liefde in. Om die Here te dien, dit is wysheid. Meneer die prokureur, jy kan by die monnike ingaan, maar nie voor jy verstaan dat as jy 3 weke in die teenwoordigheid van die Here is, dat jy dan eers by die lewe uitkom. Jy gaan nie uitkom met die goed wat in daai buitekantse sirkel is nie. Jy gaan sukkel. Dan kom hy, dan sê jy moet mekaar lief hê, dan sê hy, weet jy, ek vertrou jou dat jy eer sal betoon, dat jy reg sal laat geskied, dat jy bedagsaam sal lewe teenoor jou naaste. Ek weet nooit hoe leef 'n mens bedagsaam, maar dis die goed wat hy in Micha sê. So die liefde wat ek vertrou julle dat julle dit sal doen as gelowiges. Die vraag is natuurlik, doen ons dit? Doen ons dit? Leef ons reg? Leef ons bedagsaam teenoor ander mense? Is ons nie onverdraagsaam teenoor ander nie? Dus ek vertrou jou dat jy dit sal doen. Want weet jy, as jy dit doen, my broer en my suster, dan gaan jy vreugde vind in die Here. En dan kan jy maar aangaan. Dan sê hy, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie. Dat is sy lewe vir sy vriende aflek het iets daaroor gesê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Maar ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. Nou ons hoor baie keer die ding oor vrug dra. En dan dink ons onmiddellik aan vrugte soos in 'n boom. Moet jy vrugte dra. So iemand wat daar verbystap moet die lemoen kan pluk en hy moet die appel kan pluk en hy moet hom kan eet. Maar as jy nou teruggaan na wat ons nou gesê het oor liefde. Ek bedoel, hoe pluk jy eer? Hoe pluk jy bedagsaamheid? Hoe pluk jy bedagsaamheid? Hoe pluk jy reg dat jy reg sal laat geskied? Baie keer is mense as predikant bevoorreg om van mense te hoor wat in ongelooflike moeilike omstandighede nog steeds reg laat geskied. En dat een van die bedrogamptenare dan vir hom op die ou einde sê, jy moet eerder uitgaan, hier het niks met jou te doen. Het is beter as jy nie weet wat jy aangaan nie. Omdat hy reg laat geskied. Omdat hy bedagsaam leef.
Jy pluk nie vrugte, soos wat jy goedjies gaan doen iewers nie. Broers en susters, ons moet dit uit ons sisteme uitkry. Ons moet iewers goed gaan doen, want as ons goed gedoen het, dan is die saak met die Here reg. Dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Ons saak is met die Here reg wanneer ons liefde in ons hart het. Wanneer ons Micha 6 doen, wanneer ons Romeine 8 doen, wanneer ons Galasiërs doen, wanneer ons Efesiërs doen, wanneer ons kinders reg, wanneer ons huwelike reg hanteer. Dis die goed wat ons nie kan pluk nie. Dis die vrugte wat ons dra. Jy dra nie ander vrugte nie. Jy dra nie ander vrugte nie. Daarom moet ons ook baie keer baie versigtig wees om sommer net ouens te beskuldig. Sê ja, hulle is voorgestoel tussen die kerk en kyk hoe tree hulle op en hulle het nie vrugte nie. Want ons weet nie altyd waarom is iemand haastig op die pad nie. Ons weet nie. Ek het al die verhaal vertel van 'n vriend van my wat gesê hy is by een of ander kettingwinkel en voor hom is daar 'n vrou met 2 kinders wat net onbehoorlik stout is. Selfs die mense agter hom begin al geïrriteerd raak oor die kinders wat op en af en oor is en die vrou wat die goeders merk en die geld afneem ensovoorts sê het daaroor geïrriteerd geraak en die vrou sê vir die vrou wat haar bedien sê sy ek weet my kinders is stout, maar weet jy ek het nie vandag beheer oor hulle nie. Want ek het nie beheer oor myself nie. Want my man het my die week gelos. Hy het die week uitgetrek. En ek het vanmôre gehoor my ma het kanker. So ek haal net asem vanmôre. Wag, ek ben jy nie weet nie. Dis nie vrugte wat jy dra nie. En dan die laaste wat hy dan sê, so sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra, dit beveel ek julle moet mekaar lief hê. Eintlik net 'n rukkie voor dan sê hy, julle is nie meer burgers nie, maar ek noem julle my vriende. Ek noem julle my vriende. Broers en susters, ons is die Here se vriend. Ons is die mense wat die Here hier verteenwoordig. Jy verteenwoordig die Here waar jy besig is. Jy dra die goed in jou hart. Jy dra die goed wat jy weet waarmee jy sukkel in jou hart. En daarom sê ons vanmôre vir mekaar, kom ons kom terug daarna. Ons gaan nou ook ons geloof bely en ons gaan ook nou ons skuld bely. Dis die Here, dis vir ons soms so ongelooflik moeilik om net te leef. Terug by die storie. Na 3 weke, toe die monnik vra, maar wat leer jy my? Toe sê ek leer jou om te luister. Ek leer jou om te luister na die lewe. Ek leer jou om te luister, in ons geval. Na die Here wat vanmôre vir jou bevestig, ek het jou lief. Sal jy nie los nie? Jy is my vriend. Ek sal jou nie los nie. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek het vir jou gesterf. So ag ek jou vriendskap. Ek vra van jou dat jy vreugde sal hê. Dat jy blydskap sal inbring in 'n lewe wat dit nodig het. Amen. Kom ons sit so en dan maak ons net ons oë toe en haal 'n bietjie asem. En dan kan jy maar met die Here praat. Ek dink die eerste is wat ons vir mekaar sê. Kom ons sê vir die Here wat op ons hart is. Sê vir hom wat is op jou hart vanmôre. Kom ons luister en ons vra vir mekaar, wat sê die Here vir jou en vir my? Kyk hom vierkantig in die oë en sê, Here, hier is ek. Praat met my. Sê vir my wat is
dit wat op U hart is vir my lewe. Nêrens lees ons in die Nuwe Testament veral dat God of Christus of die Gees jou verkwalik. Inteendeel, die gedeeltes wat gaan oor 'n mens se worsteling, oor die feit dat jy nie liefde altyd deurgee in jou lewe nie, is op die voorgrond van baie tekste. Die bekendste is seker Matteus 11 wat sê, kom na my toe. Kom na my toe, ek sal jou help. Ek sal vir jou rus gee. Ek sal vir jou 'n juk gee wat lig is en 'n las wat lig is. Maar broers en susters, moenie loop met hierdie laste nie. Moenie loop met hierdie stryd nie. Dis nie die moeite werd om 'n spanning te leef met jouself en met die mense om jou nie. Kom ons maak ons harte oop. Kom ons gee ons sorge vir die Here. Kom ons gee ons laste vir die Here. En hy sê, as jy dit doen, as jy die hulp vra, ek sal jou help. 1 Johannes 1 vers 8 is seker die bekendste een. As jy jou sondes bely, dan sê hy, God is getrou en regverdig. Deuteronomium 31 vers 8 sê, ek sal saam met jou wees. Moenie bang wees nie, moenie skrik nie. Ek sal jou nie alleen laat nie. En ek sal jou nie in die steek laat nie.
glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. Ons glo in Christus, die Seun van God, wat gekruisig is en gesterf het en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode en sit aan die regterhand van God, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog leef en die wat reeds gesterf het. Ons glo in die Heilige Gees, die voorspraak, die mededraer van ons gemoed. Ons glo in die Heilige Gees wat ons knieë sterk maak, ons koppe laat optel, wat vir ons verduidelik wat Jesus Christus se dood beteken. Ons glo in die Heilige Gees wat ons help om die Vader te verheerlik in ons lewens. Ons glo in een algemene Christelike kerk. Saam met miljoene gelowiges aanbid ons vanmôre reg oor die wêreld. Of dit in Rusland is, of in Nederland, of in Amerika, of in Australië, of in Suid-Amerika, of saam met die res van Afrika. Ons glo in een algemene Christelike kerk, die gemeenskap van gelowiges. Ons glo in die ewige lewe saam met die Vader. Want aan U behoort die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met jou bly.